Goeienaand, CP's. Baie welkom in CP in die box. Nee, maar pas nie, nee. Okay, nee, dan gaan ek sit. Weer eens baie welkom by CP in die box. As jylle gedink het, ons gaan hierdie jaar nie 'n CP box hê nie, maak jylle fout. Om die waarheid te sê, dit gaan die CP box wees met die rekord getalle. O ja, want wat gaan gebeur? Jylle gaan, jylle maas, laat ek net gauw my requisiet neerset. Jylle gaan jylle maas uitnooi, of enige iemand wat natuurlijk in die huis is, nie net in die huis nie, jylle gaan een kaartje sommer uit die theebox of enige box, niks word weggegooi nie, want ons is besig en ons kan een kaartje maak. Ek maak so my hartie kaartje, en dan skryf jy, ons nooi jylle uit na die CP in die box in die huis, want dis waar dit gaan plaasvind. Jy kan ook die rest van die ding doen, jylle beplan een program, elkeen kan iets doen, ja, partij kan speel en partij kan drama doen, en as jy niks het om te doen nie, dan soek jy een lekker grapje, want ek denk jylle ouwers kort grapjes, of jy soek een mooi gediggie, maar die groot ding is jylle gaan optree. Wat gaan jy dan verder doen? Jy gaan ook vir oupa en ouma sê, daai aand is konsert, en dan nooi jy hulle uit om na die konsert toe te kom. En wanneer hulle dan by die konsert kom, natuurlijk sommer op WhatsApp call of net soos wat jylle wil, jylle kan ook 'n opnamekie maak en vir hulle stuur. Jylle kan ook vir hulle uitdaag en sê, asseblief, neem jylle ook deel, en dan kan jylle sê hoeveel van die familie het op die ouwe deel geneem. Ach, en dan kan jylle sommer op hierdie YouTube sê hoeveel kinders of hoeveel mense gaan deelneem, en dan kyk ons of ons nie by 2000 kan kom nie. Dis 'n uitdaging, 'n lekker pret, stres wegvat, CP in die box. En, om daar net om hulle uit te nooi nie, en dan, 'n volgende ding, ons gaan vir julle op ons Facebook, op Constantia Park se Facebook, gaan ons vir julle bietjie meer inligting gee, sodat ons daarom die groot getal daar kan sien. So, sê vir papa en mama, hulle moet op Constantia Park se Facebook inskakel, en dan, kyk ons wat gebeur met hierdie CP in die box. Die laaste datum wat julle dit vir ons moet opneem, is asseblief einde Mei. So van nou af het julle tyd om tot einde Mei, of selfs begin Juni, maak nie saak nie, vir ons 'n lekker huiskonsert te hou. Mag dit 'n verskriklike lekker CP in die box 2020 vir julle wees.